Wil jy 'n immediate rematch sien? Wil jy volgende hulle twee sien of wat wil ons sien? Maar wat gaan dit nou behels as hulle 'n rematch doen, want hulle gaan nie dan weer vir al die belte kan fight nie of maar? Nee, hulle sal net Usyk sal net die drie major belte kan defend, want die vierde ene gaan binne 'n week of twee kan hy dit nie meer hou nie, want hy kan dit nie defend binne 2 weke nie. Ek dink daar gaan hy Filip Hrgovic teen Daniel Dubois fight vir daai title. Maar hulle gaan mos nou obviously ja, hulle gaan vir alles wat oorbly en die lineal title in die ring en al daai goeters fight. Ja. Ah, ja, doen die rematch. Ek dink dit is 'n groot genoeg fight en gee vir Tyson die kans om weer die lineal champ te word. Hy was so, hoekom nie? So ek sou sê fair enough vir al twee. Vir Tyson ook, ek dink hy het hom goed gedra, sal ek maar sê, as die lineal champ en hy het 'n klomp ouens gewen. So gee hom die kans, maak hierdie match. En dit was close enough dat Om hulle dit die match ja, doen. Dit was nie asof dit 'n total domination was nie. Maar okay, saam met daai vraag is, hoe voel jy oor AJ? Wil jy nie hy moet daar inkom? Ja. Almal wil mos tog gehad het hy moes teen Fury fight, maar nou het Fury verloor. En maar nou as hy nou hy kan nou weer teen Usyk fight. Dan is dit nou die derde keer wat hulle fight. So ek, ja, ek dink doen die rematch en dan kan die wenner vir AJ fight of AJ kan nou teen Usyk weer fight. Vir Ja, om die waarheid te sê, ek sal geld betaal om vir AJ teen enige van daai twee nou te sien. Ek gee nie om wie het gewen of wie het verloor nie. Ek wil hom teen Fury sien, want almal wil hom teen Fury sien en jy wil hom teen Usyk sien om hy defeats terug te kry. Maar in my kop, ek meen, baie kan gebeur in boxing. Ons almal weet daar is 'n rematch clause in die kontrak en dit hang van die loser af. Die ou wat verloor het kan sê ek invoke my rematch clause en dan moet die ander ou oblige. Anders te dagvaar hy hom vir miljoene. So Fury het klaar gesê hy wil die rematch hê, maar hy het nou nie dit moet soveel dominance gesê, met soveel oortuiging Oortuiging, ja. gesê nie. So jy weet nie wat kan gebeur nie. Baie mense voel, of baie van die pundits of die ouens wat in die politics betrokke is, glo Turki Al-Sheikh kan step aside money betaal vir Fury. So sê nou maar hy sê vir Fury, "Luister hierso, hier's 'n 10 of 'n 20 miljoen step aside money. Jy kry guaranteed die wenner tussen Usyk en AJ. Soos jy kan jou revenge kry of jy kan al jou belte kry. Maar ons wil eers daai twee manne sien. Rus jy. Jy het nou deur 'n war gegaan en, verstaan jy? Kom ons doen eers daai fight en dan kan jy dit doen." Of hy kan dieselfde Kan vir andersom Usyk draai. ook sê. En dan maar volgens my die most likely scenario wat nou gaan gebeur, en dis my guess. Ek sê nie dit is so nie. Is ek dink Fury en Usyk gaan rematch, maar nie vinnig nie. Eers hier na die einde van die jaar toe, want hulle het baie damage gevat en hulle het lang training camps gehad, bla bla bla. So hulle gaan eers oor 6 maande of meer dalk, 6 7 maande fight, die Kersfees se kant. Die een belt wat nou al klaar gaan wegchip oor 2 weke, Hrgovic en Dubois gaan fight vir daai belt. Ek sal sê dan moet AJ fight daai wenner en as hy dit kan kry, dan kry hy die belt en dan vat hy die wenner van Fury en Usyk en dan kyk ons wie Ja, staan weer, ja. na dit die unified champion. Okay.